Môre môre, dis Vrydag die 20ste Oktober en ek wil jou vandag iets vra. Het jy al ooit gewonder hoe dit voel wanneer God begin oordeel? Dis nie 'n maklike onderwerp nie, maar dis 'n werklike een. In die dae van Noag het mense gelag terwyl die ark stadig opgebou word. Hulle het hom hoor waarsku, maar hulle het hom nie geglo nie. En toe die eerste druppel uit die hemel val, was dit te laat. Kom ons lees saam Genesis 7 vers 1 en sien wat staan daar. Toe sê die Here vir Noag: "Gaan jy en jou hele huis in die ark, want jou het ek regverdig bevind voor my aangesig in hierdie geslag." Maar die Hebreëse teks wat hier gebruik word is ba. En dit beteken nie gaan in nie, maar kom in. Dis so kosbaar, want dit wys vir ons God was nie buite die ark nie, hy was binne. Hy roep nie van 'n afstand nie, hy nooi jou binne sy teenwoordigheid in. Kom in, want ek is hier. Wat 'n Vader het ons nie. Selfs in oordeel bly hy naby. Nou die Hebreëse woord vir ark is taiwa, wat beteken houer van lewe. Elke keer as God 'n ark bou, is dit om lewe te beskerm teen dood, om genade te bedek oor oordeel. Dis God se hart. Selfs wanneer hy oordeel, red hy steeds. Die vloed was nie net water nie, dit was oordeel. Maar oordeel het die plek geword waar genade sigbaar word. Terwyl die wêreld verdrink het, het God 'n ark voorberei. Net die wat binne was, was veilig. Buitekant die ark was dood. En vandag is dit presies dieselfde. Christus is daardie ark. God sê vandag nog: "Kom in my seën in en jy sal lewe hê." Hy wag net soos in die dae van Noag gewag het, 7 dae lank. 'n Laaste oomblik van genade voor die oordeel losbreek. Die wêreld lag vandag, maar die besuin gaan eendag blaas. En wanneer dit gebeur, sal God self die deur sluit. Nie uit wreedheid nie, maar omdat genade sy tyd gehad het. Dalk is jy vandag moeg om teen die stroom te swem. Miskien voel jy hoe die water van hierdie wêreld teen jou druk, maar onthou, God het jou nie geroep om water te vrees nie. Hy het jou geroep om in die ark te wees. En daardie ark het 'n naam, Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek kies vandag om in u ark te kom. Was my skoon met u bloed. Bewaar my teen die oordeel en laat my lewe 'n getuigskrif wees van u genade. Ek bid dit alleen in Jesus naam. Amen. Verklaar vandag saam met my. Ek is veilig in Christus. Ek dryf nie in vrees nie, maar in geloof. Ek is binne in die ark van genade. En moenie vergeet nie, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En onthou, die vloed was oordeel, maar die ark was liefde. Mag jy 'n geseënde Vrydag hê.